om die waarheid te sê, toe hierdie projek opkom, toe het ek gedink, miskien is dit 'n bietjie 'n vervelige topic, jy weet, in die boereoorlog, maar daar is soveel relevance van hierdie story vir my en vir enige iemand. So, jy kan nie sien, ons staan nou letterlik hier op die terrein, as die drie koppies wat hier voor ons is. So, ons staan nou in die middel van waar alles gebeur het. Eintlik, dit gaan meer wat jy uitlaat, as wat jy insit, as dit by songwriting kom.